Paar nuwe bo. Hier is 'n oulike nuwe een. Die Radian en die Deploy. Die Radian is vir 28 duim as tot as, Deploy is die 31,5. So dit tipies tussen daai Atomic size bogie en die Infinite Edge Pro wat ons so ken of jou Edge XT. Lekker lig. Stel 17,5 tot 29,5 duim treklengte, 305 IBO en is 'n 10 tot 55 pond. Nou baie mense wil eerder 'n boog wat al die sizes van meet af tel. Dit van 17 tot 70 en 19 tot 31. Maar die nadeel is jy sit met soveel groter boog en die probleem is dat die kinders dan nie die boog kan tel nie. En meestal kinders, sodra hy by 55 pond kom, gaan nie meer by boog skiet nie. Probeer net 'n ander kinderboogie kry om te vergelyk. Hier is die Edge Max en jou Edge XD. So daai groot verskil, omdat die boog daai bietjie kleiner is die boog daai klein bietjie ligter. So ietsie soos 'n Edge XD, een van ons topverkopers, verskriklike lekker boog, maar daai 19 tot 31, weet 20 tot 70 pond, dis almal se droom, koop een keer, maar jy koop nie vir jou seun in standaard 6 size 11 Torx as hy net nou op 'n size 9 of 8 is. So die kleiner boog, as ek hulle so teen mekaar kan neersit, gaan dit net soveel makliker maak as ons hulle net so teen mekaar vergelyk. Die as tot as wat 'n bietjie kleiner is, die gewig wat 'n bietjie ligter is, dit gaan net so groot verskil maak vir daai dogtertjie op 10 of 9 of daai seentjie op 7 wat in wil kom. Die Atomic gaan net te klein wees vir hom en die Edge XT of 'n Infinite Edge Pro is net te groot vir hom. So wonderlik van Bowtech af om dit te gedoen het.